Goeiemôre radioluisteraars. Ons woord uit Matteus 14 uit gaan vir ons 'n antwoord gee vanoggend op baie van dit wat binnekant ons aangaan. Vers 15. Later toe dit aand word, het die disippels bekommerd geraak. Hulle het vir Jesus kom sê: "Ons is hier op 'n verlate plek en het word al donker. Stuur die mense terug dat hulle huis toe kan gaan sodat hulle kan gaan eet." Met die vorige vers lees ons hoe die skare Jesus ingewag het, hoe hy hulle baie jammer gekry het en hy al die siekes gesond gemaak het. En hier lees ons toe dit later raak. Toe sê die disippels in groot bekommernis: "Here, ons is hier op 'n verlate plek en dit is al donker. Stuur die mense huis toe dat hulle kan gaan eet." En toe ek hierdie vanoggend gelees het, ek dink ek dis presies wat ons doen. Wanneer dit goed gaan, en ons sien die genesing, en ons sien die antwoorde, en ons sien die joy, en ons sien die blydskap, dan voel ons nie verlate nie. Dan voel ons om in daardie goeie plek te bly en te rejoice, te worship, te prys. Maar wanneer die Here nie ons plan beantwoord nie, dan begin ons skielik alleen voel. Net voel of het donker om ons raak. En dis ons allemaal bid. Ons gee vir die Here ons goed. En in hy oomblik is ons sterk. En dan kom ons en ons vat dit weer terug. En ons kom maak gou-gou weer op aarde ons eie planne. En dit is net wat ek vanoggend kon gebid het. En dis wat ek vir jou ook wil bid. Here, help my wat hierdie woord nou gelees het. Wat dalk verlate voel. Wat dalk voel, dit raak nou donker, dit raak nou al bietjie laat. Here, laat ek nie u plan wat u vir my het wegstuur. Here, omdat ek honger is en u vir my op hierdie oomblik iets anders gee om te eet as wat ek in gedagte het. Here, help my om vanoggend in u woord antwoorde te kry. Here, dat ek kon sien, u is werklik God, wie uit 'n rots uit, binne 'n woestyn, water kan gee. Here, ek erken vanoggend my afhanklikheid aan u. Here, ek vra Heilige Gees, help my, nie elke keer deur die dag stikkie vir stikkie terug te vat, op my manier dinge te doen, op my krag nie. Maar Here, help my, dat wat ek nou vir Jesus gee in geloof, in die naam van Jesus, dat ek sal glo, hy die naam bo elke naam, aan hom behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen.